Ons doen 'n baie spesiale vertoning hierdie naweek in Kleinbrak rivier. Ek vertel jou so 'n bietjie meer oor dit en van hierdie bodem af ook wat 'n blom en elke vrou ontwikkel het, en ons speel vir jou die eerste seisoen uit die eerste vertoning by Art Space wat die 11de Junie was. Kuier weer daar so die 17de Desember. 12:00 Vrydag, het ons al gesels.